Wanneer die tekkie die teer tref, is dit net nog 'n dag tot dit nie meer is nie. Jy weet, ons gesels baie graag oor ons lewens, oor ons planne, oor ons drome, maar ons gesels betreklik min oor wat gebeur die dag as iemand sterf. Dis dan wanneer die families soms met 'n skok besef, maar dit is werk. Dis 'n magdom werk. Daar's dokumente. Daar's belasting, daar's rekeninge, daar's bates, daar's verpligtinge en natuurlik emosies. By eksekuteurs is dit presies wat hulle heel eerste doen: boedeladministrasie. Nie as 'n add-on nie, nie as 'n bysaak nie. Wanneer die tekkie die teer tref, wil jy seker wees dit wat jy gebou het, dit wat jy versamel het, word reg bestuur. Jy weet, korrek, deursigtig, in Afrikaans. Want wanneer jy 'n geliefde verloor, is daar net nie tyd vir onsekerheid nie. Eksekuteurs, hulle hanteer boedels. Dis wat hulle doen.